Ons is nou hier by 110 hektaar wildkamp. Ek moet erken, ek was dis nie my eerste keer hier, dis eintlik my tweede keer hier op hierdie grond. Die eerste keer was in 2014 gewees en wat jy hier sien is totaal en al radikaal anders. Is soveel beter en ja, dis kyk net die potensiaal daar agter. Dit lyk so mooi. Kyk net hier. Ek weet vir jou voor ek jou vertel van wat my vorige ervaring hier is, wil ek jou net wys hoe lyk dit met hierdie, het lyk soos reënwolke wat hier oorhang en vandag is 27, ja, dit is 26, 27 Februarie 2025. Maar ons gaan nou, ek was een keer voorheen hier op hierdie grond gewees. Kom ons gaan 'n bietjie draai ry. My bakkie is klaar aan. Ek gaan net gou-gou wat my indruk was van hierdie plaas was hierdie ontbossing. So toe ek die vorige keer hier was, in 2014, toe ek hier rondgery, toe was dit net sekelbos, waar jy kyk, was vreeslik van die sekelbos gewees. En hier is hierdie deel, dis die 110 hektaar deel. Ek was die hele tyd my kakebeen, ek het eintlik nou saam met die verkoper hier gery, saam met die eienaar vroeër vanoggend. Want ek was eers daar by die ander deel gewees, by die beeste gewees, by die deel by die 400 hektaar of 410 hektaar deel. Jy moet dit ook sien, baie mooi gedeel ontbos met in die huis daar. Dis wat ek nou hier sien, soos ek nou hier uit die bakkie uit ry. Ek gaan net die kamera hier uitsteek. Hier is marula bome indrukwekkend van hierdie deel van die grond. Is marula bome en wat ook hier opvallend was is hierdie deel was vreeslik met sekelbos gewees. En die ontbossing hier is gedoen na al die swart rooibokke, na die hele swart rooibok ding al in mekaar getuimel het. So hier is, ek het vanoggend toe ek hier was, het ek 'n bietjie 'n paar het ek 'n troppie rooibok gesien, so 25 rooibokke. Maar die wildgetalle, dit gaan jy sien. Ek het die wildgetalle nog nie offisieel die wildgetalle en ek het ook 'n eksklusiewe mandaat. As jy dalk hierdie grond wil besigtig en sien waar dit is, dan kan jy net vir my 'n WhatsApp stuur, dan kan jy sien waar dit is. Hier is iets lekker met hierdie kamera van my, broer. Ek gebruik hierdie kamera stabiliseerder en hy hak vas op 'n spesifieke plek. Hy lok op 'n spesifieke plek. Maar ek het eksklusiewe mandaat. Jy kan vir my net as jy die grond wil, nou is die kamera, hy is nou 'n bietjie in sy ding, hy is skeef. Maar ek kan vir jou presies wys waar die grond is. Die rede waarom hy verkoop is net omdat hulle twee plase het, 'n plaas hier naby, nie ver hier vandaan. Ek gaan nog my drone vlieg nou en ek gaan net hier 'n lekker boom kry en stop ek my drone nog en ek gaan jy mooi foto's sien. Maar dis maar waarom ons verkoop. Is net heel te veel rond geheen en weer ryery oor die twee plase. Hier lyk vir my so 'n lekker plek waar lekker koelte boom maak vir my waar ek kan stop. Kom ons kyk, hierdie ene lyk vir my 'n lekker boom maak met drone, waar ek my drone kan stop, waar ek kan vlieg en hier is baie water. Hier is soos in meer as genoeg water op hierdie plaas. Hierdie deel, hier is 'n boorgat, een van die hoeke, is daar 'n boorgat wat hier by die, net sien, hier van die klitsgras hierso. Een van die boorgate is hier by die 5000 liter per uur, en dan is daar nog een met 6000 liter per uur. Die verkoper sê vir my, dit is een met, dit is met, dis wat getoets is, een is getoets, die Brewis bore. Kyk net hierdie mooi veld wat hier is, kyk net hierso, is nie daar, kyk net daar. Kyk hoe lyk dit as dit ontbos is, dis pragtig. Ek gaan nou met my drone hier vlieg en nog 'n ding wat ek jou vra is, druk net subscribe op hierdie video, want ek het al gesien dat die meeste mense wat my video's kyk, hulle is nie subscribers nie, hulle is nie geabonneerd of ingeskryf op my video's. So klik jy subscribe. Ek was al op 550 en elke week word dit meer wildplase en die Ellis Ras dwaalboom enigiets en daar intussenin. So as jy daaraan dink om jou grond in Mars te verkoop, praat met my. My naam is Gerwee Erasmus en ek is 'n makelaar, 'n eienaarsagent van Keller Williams Explore hier vanaf Ellis Ras en kyk net, ek hou net van hierdie mooi blou uitsig wat mense hier sien. So Praat met my en nou gaan ek met my drone vlieg en ek gaan jou ook nog later in my volgende gaan ek jou 'n interessante verhaal vertel van toe ek die heel eerste keer hier neer die plaas toe kom, was dit in 2014, was met my motorfiets en dit was nogal 'n ervaring gewees. Goed.